Ons is by die laaste les van hierdie boekie en ons gaan nadink oor die baie belangrike onderwerp van onvergenoegdheid. Corne, ek dink dis een van die mees belangrike onderwerpe omdat ons almal daarmee sukkel. Ons almal sukkel met die dinge wat ons glo ons nie genoeg van het nie. En ons is so bevoorreg. Ons het so baie. Inteendeel, ons het alles wat ons nodig het. En dan wil ons dit altyd meer hê of anders hê. Waaraan meet jy jou onvergenoegdheid? As ek kyk wat jy alles het. Ons kyk altyd na ander mense. Ons sien altyd in ander mense. Dis so eg menslik. Dis so deel van ons sondige natuur of ons menslike natuur om na ander mense te kyk en te sê, "Ja, ek het nog altyd daai ding begeer. Wie's daai ou dat hy dit kan hê? Ek kan dit nie besit nie." Ja, maar dit is so belangrik wat jy sê, want dit gaan nie oor ouens wat in armoede lewe nie. Dit gaan nie oor mense wat niks het en dat ons deur hierdie Bybelstudie vir hulle sê, wees dankbaar jy het niks nie. Maar dit bring die hele vraag na vore van wanneer is ons regtig tevrede? Korrek. En navorsing het bewys alle mense sê altyd gee my net nog 10% van dit wat ek het, dan sal ek tevrede wees. Van die rykste mense tot die armste mense sê dit almal. Arnie, onvergenoegdheid is ten diepste maar ondankbaarheid. Ja, en dit is hoekom ons graag in hierdie Bybelstudie by die punt wil uitkom wat ons wil praat oor dankbaarheid. Waarin lê mense se dankbaarheid? Wat dink jy, Corne, is dit wat mense se dankbaarheid regtig na vore bring? Die hele ouens, ek dink dat 'n mens, dat ons wat so genoeg het, net 'n oomblik diep moet nadink oor dit en besef, God weet wat ek nodig het, waarsonder ek nie kan nie. En dis dit wat ek het, beskou God as genoeg. Al wat ek dit daarmee moet doen is, leef dit, geniet dit, elke dag van jou lewe. Ek hoop, saam met ou Arnie, dat julle klomp ouens dit wat julle het, met groot dankbaarheid vorentoe gaan geniet. God sê in die gelykenis van die verlore seun, deur die pa vir sy seun, alles wat myne is, is joune. Ja. God wil dit vandag vir ons ook sê. Amen. My koninkryk behoort aan jou. Ja. God se koninkryk behoort aan ons. Here, baie dankie dat ons vandag kan opkyk na U en kan weet, U ken ons deur en deur. En U weet wat vir ons die beste is. U weet wat ons nodig het. En alles wat aan U behoort, behoort aan ons. Help ons, Here, om dit te verstaan. Help ons, Here, om vanuit daardie dankbaarheid te lewe, dat U sorg vir ons elkeen genoeg is.